Vandag klop my hart warm. My mentor het in 'n kwessie van 13 maande haar eerste miljoen rand gemaak. Kyk, toe ek nie in hierdie besigheid behoort het nie, het ek gedink, "Oh, net nog, jy weet, net nog." My mens, sy is 13 maande in hierdie besigheid, sy het haar eerste miljoen gemaak. Sy is ons Suid-Afrikaanse 24ste miljonair hier in Suid-Afrika. Jy het 'n dan vir jou besigheid waar jy in dollars verdien, maar jy spandeer hier in rand. Hoe amazing is dit nie? Hoe amazing was dit nie om hierdie tannie te sien groei nie? Sy was diep in die knyp gewees. 3 uur in die oggende dan lê sy wakker, sy gaan sit by die kombuistafel en sy vra vir Abba Vader om 'n uitweg vir haar te gee. Vader het geluister soos altyd, maar onthou, alles gebeur in sy tyd, nie in ons tyd. Jy het hierdie Legacy Builder program oor haar pad gestuur en kyk net 13 maande later, hoe sterk het sy haarself gemaak, haar familie. Ek is uit my vel uit trots op vir tannie. Dankie vir die ondersteuning, support. Ja, dit is 'n amazing journey. As jy voel you got it, en jy wil daai verskil maak en jy is bereid om te leer, comment net vir my toekoms hieronder. Ek gaan vir jou presies dieselfde done for you besigheidsplan stuur. Ek bedoel, kyk net hierso. Hoe amazing is dit nie? Luister gerus die videoetjie hierna wat volg om haar testimonial self te hoor. Julle, ek het die eerste miljoen rand gemaak aanlyn in 13 maande. Ek het gebid hiervoor. Ek het gebid hiervoor en Abba Vader het daai gebed verhoor. Hoe het ek dit gedoen? Nie met kripto of trading of 'n vinnige piramide rykword skema nie. Nee, op 'n veilige manier aanlyn en dit vat my net 2 ure per dag. So, my naam is Renet, ek bly in Limpopo provinsie en 13 maande gelede het ek soos 'n mislukking gevoel, asof ek my familie finansiëel in die steek laat. En 3 uur die oggend het ek by die kombuistafel gesit en bid, "Abba Vader, help my asseblief." En dit is hoe ek op die Legacy Builder program afgekom het. Met geen tegniese kennis, geen ondervinding nie. Ek's 'n plain Jane wat perde stalleer. Het ek geleer om 5 stappe te volg elke dag met my foon, Wi-Fi en dan en wanneer rekenaar en ek het my eerste miljoen rand gemaak in 13 maande. Julle, ek kon my familie laas week op vakansie vat. My familie kan weer droom, want ons het die finansies daarvoor. Dis maklik en eenvoudig. As jy 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar het, gaan jy dit ook regkry. Jy verdien 'n dollar met jou eie webwerf reguit in jou eie bankrekening in elke week, nie net op maandeindes nie.